Ik wil u nooi om die woord van die Here samen op te maken bij Efesiërs hoofdstuk 5. Ons wil saam lees in Efesiërs hoofdstuk 5. En terwijl die woord so oop is, kom ons buig die hoofde. Here Jesus, soos daar die blinde uitgeroep het, dat u sal ag gee op hom en aanhou roep het, so wil ons aanhou roep en aanhou vertrou. Aanhou ons oog op u rig, Here. Want ons weet, as ons ons oog vir een oomblik gaan afhaal, dan gaan ons sink. Daarom het ons nodig vanavond, Here, om aan u vast te hou. Ons het nodig om bij u te kom buig en voor u te kom kniel en ons afhanklikheid toe naar u te verkondig. En te vraag, Here, dat u vir ons sal help in ons dagelikse lewe. Here, dat u ons sal help om getrou te bly aan u. Here, dat u ons harte sal brandend hou vir u saak. Here, dat u die vuur in ons harte sal aanwakker. Dat die Heilige Gees sal blaas op daar die vuur, sodat ons brandende mag bly. Want vreeslik, Here, as die wind gaan lê en die vuur gaan lê, en die woorde van Openbaring 3 gaan in vervulling, wat u waarsku teenoor die kerk, dat hulle het lou geword. Here, die vreselijkste plek vir 'n kind van die Here om te wees, is in louheid. En ons vra vanavond, Here, dat u ons sal help. Dankie, Here, vir hulle wat opgekom het, vir hulle wat tyd gemaak het vanavond. En ek vra u, Here, dat u dan 'n besondere ontmoeting ook vanavond met ons sal hê, vanuit u woord uit. Here, dat u 'n vlammetjie in ons hart aan die brand sal hou. Baie dankie vir u woord wat u vir ons gegee het. Die woord wat scheiding maakt tussen siel en gees, gewrigte en murg, en is beoordelaar van die oorlegging en gedagtes van die hart. Here, beoordeel ook vanavond die oorleggings en gedagtes van die hart. Dankie vir die gees wat u gegee het. Dankie vir 'n plek wat u vir ons gegee het. Dankie vir vriende en familie wat saam met ons die Here kan dien. Here, terwyl daar ook vanavond baie seer is, ek dink aan Charles en sy gesin Charles wat sy moederkie aan die dood afgestaan het gister. Ag Here, sal een besonder by hom kom stilstaan, met daar die familie wat seer het. Here, verder dink ons aan die Lombard gesin, met oom Bert wat daar in die hospitaal he. Here, dat u ook daar sal aanraak en groot genade mag gee, dat u wil ook in daar die liggaam sal geskiet. Dra daar die gesin asseblief, Here, soos net u kan. Here, ek wil besonder ook bid vir Dirk se liggaam, wat nie lekker is nie. Dat u ook daar sal ingryp en sal aanraak. Dankie dat ons die kruis vanavond het en kan weet, daar is genesing. Daar is wonderwerke wat gebeur as ons gaan kniel by die kruis. En nou, Here, open die woord, want het gee lig, het maak die eenvoudige verstandig. En ons geef vir u die eer daarvoor. Amen. Efesiërs hoofstuk 5 vanaf vers 15. Efesiërs 5 vers 15 sê, pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwijse nie, maar as wijse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moe nie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die gees vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van onze Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God.
Net tot zover dan uit die woord van die Here. Nou, ons is bezig dan om te praten in die aande oor die werking van die Heilige Geest. Ons het gekyk, die werking van die Heilige Geest in die Oud Testament was sporadisch incidenteel. Met andere woorden, die Heilige Geest het gewerk en onttrek. Besonder soos met Samson. Die oomblik toe Samson dan gesondig het, sy hare gesny is, die Geest van hom onttrek, Saul verderf gegaan, omdat hy bly sondig het en geen berou gehad het nie. Maar David aan die andere kant het berou gehad in die Oud Testament, en hy het gesê, Heere, neem die Heilige Geest van my nie weg nie. En dan het ons gekyk, daar het het oomblik plaasgevind, waar die kerkbedeling begin het. Handelinge 2, met die uitstorting van die Heilige Geest is die geboorteplek. Die geboorteplek van die kerk. Daar het die tyd aangebreek wat bekend staan as die genade dispensatie. Die genadige tydperk, die tydperk wanneer die Heilige Geest in ons kom woon, en ons verseel, en in ons bly. En gaan die Heilige Geest homself terugtrek? Die Heilige Geest volgens Efesië, volgens Timotheus, is vir ons gegee as pand, as ring. Die Heilige Geest is vir ons gegee as pand, om te bewys dat ons is die bruid van Jesus. So sê vir my, gaan Jesus sy bruid skei? Gaan Jesus jou skei, wanneer jy sonde gedoen het? Nee. En het ons gesien die werking van die Heilige Geest in die Nuwe Testament? Die Heere Jesus het gesê, is vir julle voordelig, Johannes 16, dat ek weggaan. Want as ek weggaan, sal ek die trooster na julle stuur, die Geest van die waarheid wat julle sal lei. En dan vanavond kom staan ons stil by hierdie vers, baie bekend vers 18, moet nie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Geest vervul. Een geestvervulde lewe, een lewe oorgegee aan die Here, wat ons dan hiervan lees, so daar die woordjie vervul, beteken dan onder die beheer van. Kom onder die beheer van die Heilige Geest, nie onder die beheer van drank nie, maar onder die beheer van die Heilige Geest. So ons wil dan graag kyk oor hierdie gedagte, om met die Heilige Geest vervul te word. Want wat gebeur by redding? Ons ontvang die Heilige Geest in sy volheid. Ons ontvang die Heilige Geest as persoon, maar daar moet die stadium kom, wanneer ons meer oorgee aan die Heilige Geest. Want wanneer jy gereed is, is jy redelijk in beheer. Jy is nie meer onder die mag van die Satan nie. Nee, die Satan het nie meer daar die houvas oor jou nie. Maar jy het nog steeds een vlees. En wanneer jy oorgee aan die Here, dan kom die Heilige Geest en hy vat oor. Die Heer Jesus sê, hy sal die Heilige Geest stuur, hy sal julle leer aangaande my weg. Hy sal julle oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Die Heilige Geest het twee besondere take in Johannes 14 tot 16. En dit is om te getuig van Jesus, om Jesus te verheerlik. Daar die twee gedagtes. Pas jy wil nie my groot fan afsit nie, asseblief. Nou ons in die geesteswereld, geestelike lewe, praat ons van twee goed, by die kinders van die Here. Heiligmaking en vervulling. Heiligmaking en vervulling. Is al verskil tussen die twee. Ons lees in Efesiërs hoofstuk 4 vroeër van heiligmaking. Nou ek wil het graag vir u lees hier, paar verse saam. Efesiërs 4 vers 20. Maar julle het Christus nie so leer ken nie, as julle ten minste van hom gehoor het, en in hom onderrig, soos die waarheid in Jesus, dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê. Met wie praat hy hier? Praat met kinders van die Here. Dat kinders van die Here die ouwe mens moet aflê, wat dier die begeerlikheid van die verleiding te gronde gaan.
en dat jullie vernieuwe moet word in die geest van jullie gemoed, en jullie met die nieuwe mens moet bekleed. So daar is in een kind van die Heere een ou mens en een nieuwe mens. Jullie met die nieuwe mens moet bekleed, wat naar God geskapen is in ware gerechtigheid en heiligheid. Daarom lee die leen af, spreek die waarheid, elkeen met zijn naaste, want ons is mekaars lede, word toornig en moet nie sondig nie. Waarmee is hy hier bezig? Heiligmaking. Hoop lieg. Lee die leen af, praat die waarheid, moet nie toornig word nie. Vers 27, en gee aan die duivel geen vatplek nie. Laat die een wat steel nie meer steel nie. Laat hom arbeid met sy hande. Vers 29, laat daar geen vuil woord uit julle mond uitkom nie, maar net een woord wat goed is vir die nodige stichting. Dit is heilig maak. Dat jy onder die beheer van die Heere sal kom. Gedurig deur nader aan die Heere. Gedurig deur vir die Heere sal vra, Heere, waarvan, wat is daar in my lewe wat ek van moet bekeer? Moet net ongereedes hulle bekeer of moet gereedes hulle ook bekeer? Gereedes moet hulle ook gedurig deur bekeer. Nader en nader aan die Heere. So hier lees ons dan van heiligmaking, dan kom hy later op een punt, wat hy praat oor vervulling. Moet nie drong word nie daarom is ons bandigheid, maar word met die geest vervul. So daar is vervulling in heiligmaking, na heiligmaking. Heiligmaking, sê die kerkse ordeselites, heiligmaking moet vroeger of later uitloop op een krisis by die verlossing van die inwonende sonde. So een of ander tyd moet jou heiligmaking uitwerk en oorgie aan die Heere, dat die Heere ingryp en die Heere sukses maak van jou heiligmaking. Want ons is daartoe nie in staat nie. Ons selfs van ons heiligmaking is ons nie in staat om sukses van te maak nie. Daarom het ons die Heere nodig. Romeine 7 skryf Paulus in die context van heiligmaking. Romeine 7 is heiligmaking. Dat hy wil die Heere dien met alles wat in hom is. Maar hy kry dit nie reg nie. Want wanneer hy wil, is die kwaad by hom aanwezig. Wat hy wil, dit doen hy nie. Kom hy achter, daar sal die ingryping van God moet wees. En dit is waarna ons vanavond wil kyk. Is dit nodig vir ingryping van God? En een kind van die Heere se hart en lewe. Kom ons kyk na wat is vervulling nie. Verder, hoekom het ons vervulling nodig? Hoe kan ons vervul word? Vir wat moet ek vervul word? En op grond waarvan is daar vervulling vir die kind van die Heere? Jou eerstens, wat is vervulling nie? Matteus 23 vers 14, is hier die beeld van die fariseers wat op die hoeken van die straat staan en in heilige gewaad bid hulle skyn lang gebede, sê Jesus. Dis nie vervulling met hulle geest. Dis nie om uiterlijke beeld te straal dat jy die eer daarvoor kan kry. Dis nie. As ons kyk na die charismate, is die grootste voorbeeld hoe om te sien wat is nie vervulling met die Heilige Geest nie. Oor die algemeen, wanneer iemand omval in hulle kerk, agter oorval, dan sê hulle, daar die persoon is nou vervul met die Heilige Geest. Weet jy waar in die Bybel staan dit, dat mense het agter oorgeval? Waar in die Bybel het die Heilige Geest oor iemand gekom? En hy agter oorgeval het? Esegiel 2, lees ons dat die Heilige Geest het oor Esegiel gekom. En dan sê vers 1 en 2, en hy het hom standvastig op sy voete gemaak. So Esegiel is teenoorgesteld van dit wat vandag in die kerk gebeur. Daar is een plek in die Bybel waar ons lees, dat mense het agter oorgeval. En dit is in Johannes 18. En dit was nie die kinders van die Heere nie. Dit was die soldate wat Jesus kom arresteer het. Toe Jesus op hulle afloop en sê, hier is ek, dit is ek, sê die Bybel het hulle agter oorgeval. En ek wil eintlik sê, al waar mense agter oorgeval het, is mense wat in vervloeking met God geval het. Hulle het gekom om Jesus te arresteer en hulle het geval agter oor. Maar nergens anders het iemand agter oor geval nie. Ja, wanneer die teenwoordigheid van die Heere daar was,
die Heere verskyn het, dan het hulle op hulle aangezichte gebuig voor die Heere. Verder zal daar gesê word, wanneer jij in talen praat, dan is jy vervul met die Heilige Gees, want ons sien dit in Handelinge 2. In Handelinge 2 het hulle in talen gepraat toe hulle vervul is met die Heilige Gees. Maar die verskil van vandagse talen is, brabbeltaal teenoor 'n bestaande taal. Handelinge 2 maak duidelik melding wat se tale hulle gepraat het. Bestaande tale, waar die Heilige Gees oor hulle gekom het, en nie net om te praat, om hulle self te verhoog, om te sê, hulle kan in 'n taal praat, soos wat vandag aangaan. Nee, dit het gegaan om die Israeliete en die inwoners, allemaal waar daar was vir die fees, vir die Pinksterfees, die evangelie te gee. Hulle sê, hoe hoor ons hulle in ons eie taal? Praat oor die wonders van God. Dis wat hulle gepraat het. Hulle het die evangelie verkondig. So ek wil sê, as God vandag besluit om vir iemand die gawe van tale te gee, sal het wees, omdat daar nie 'n Bybel in daar die taal beskikbaar is nie. Omdat dit op 'n plek is, waar het onmoontlik is vir die Here om deur 'n ander weg te praat, sal die Here vir iemand die gawe van tale gee, om vir daardie persoon in sy eie taal die evangelie te gee, sodat hy dit kan verstaan. Want het gaan vir die Here altyd oor die evangelie. En dis ook waaroor die vervulling met die Heilige Gees moet gaan, om die evangelie te bevorder. Is vervulling redding? Nee. Dis 'n aparte werk. Is nie iets wat jy probeer nie. Maar jy is besef, jy kan dit nie werk nie. Nodig dat die Here dieper werk in jou doen. Dis nie soos baie van die Amish mense. Dit is nie te sê dis vervulling nie. Vervulling is 'n werk wat die Here moet doen. Kan jy die Heilige Gees se vervulling met geld koop? Ons weet in Handelinge het iemand probeer. Simon. Hy sê vir Petrus, Petrus, ek sal jou geld aanbied as ek kan doen wat jy doen. En wat sê hy? Wat sê Petrus vir hom? Simon, mag jou geld saam met jou vergaan. Want Petrus sê toe vir hom, jy is ongered. Dis hoekom jy praat wat jy praat. So dit is nie vervulling nie. In die tweede plek, hoekom moet 'n kind van die Here vervul word? Is dit, ek wil die woordjie gebruik, optioneel? Is dit optioneel dat ons vervul kan word met die Heilige Gees? Of wat sê hier die tekst? Hier in Efesiërs vers 17 sê, daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Wat is die wil van die Here? Die wil van die Here, vers 18, moet nie drong word van wanneer daar in onsmanigheid, maar word met die Gees vervul. So wat is die wil van die Here? Hoekom moet een mens vervul word met die Heilige Gees? Want is die wil van die Here vir jou lewe. Ek wil eintlik sê, daar is geen ander punt wat ek moet staaf nie. Daar is een rede hoekom iemand vervul moet word met die Heilige Gees, want die woord van die Here sê ons moet vervul word met die Heilige Gees. En dit moet vir ons genoeg wees. 'N kind van die Here moet vervul word. Word. Staan as te ware in 'n bevelvorm. Soos moet. Word vervul met die Heilige Gees. Besef dat jy skiet so ver tekort. Sien dat daar is nog sondetjies in jou lewe, na redding, en jy kry nie daarvan ontslaan nie. Jy kry nie oorwinnende lewe nie. Sukkel om die Here te dien. Sukkel om te getuig. Stel die Here so dikwels te leer. Het jy al ooit so gevoel? As jy nie so gevoel het nie, dan in die mens nie. Maar ons stel die Here te leer. Kyk wat skryf 'n kind van die Here in Romeine 7. Paulus is besig met die evangelie van redding of van ongered, gered, heiligmaking, vervulling. En skryf dan hier in Romeine 7 vers 18. Want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie. Nee, Paulus, jy kan nie so sê nie. Jy is 'n Godskind, jy is hier die man van die Here. Hy sê, ek weet
dat in mij, dit was in mijn vlees, niks goeds woon nie. Die sielkundiges vandag sal 'n hartaanval kry, as hulle hoor Paulus sê dit. In my en niks goeds woon nie, want die goeie wat ek wil, dit doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Ek vind 'n ander wet in my lewe, wat stryd voer, vers 22, want ek verlustig my nie wet van God, na die innerlijke mens, maar ek sien 'n ander wet in my lewe, wat stryd voer, teen die wet van my gemoed, en my gevangene neem onder die wet van sonde, as kind van die Here, te sê, as 'n wet in my, wat my gevangene neem, onder die wet van sonde. Vers 24, ek, die ellendige mens, ek wil sê, dis waar 'n kind van die Here moet uitkom, by hierdie punt, waar 'n kind van die Here teenoor die Here moet erken, Here, ek, die ellendige mens, Here, jy het my siel gered, maar steeds na dit alles en deur dit alles, leef ek nie soos wat ek moet nie. Ek, die ellendige mens, dis hoekom ons vervul met woord met die Heilige Gees. Want daar is nood in ons harte, nood in ons binneste. En dan die volgende vraag is, hoe kan iemand vervul word? Dit is ook die vraag, nee? Hoe kan ek vervul word met die Heilige Gees? Hoe? Johannes 3 vers 9, met betrekking tot redding, vra Nicodemus vir die Here Jesus, hoe kan hierdie dinge dan gebeur? Hoe kan God wedergeboorte werk? Hoe gebeur dit? En die Here verduidelik vir hom, dis nie wat jy doen nie, dis wat God doen. En ek wil dieselfde sê met vervulling met die Heilige Gees. Dis nie wat jy doen nie. Dis juist jou tekorte wat jy raak sien. En die nood in jou binneste raak sien. As ons Romeine 7 lees, dan is daar iets wat uitspring. En dit is, die skrywer besef, hy kan nie, en hy gee oor. Daar die woorde. Hoe word iemand vervul met die Heilige Gees? Besef en oorgee. Besef, jy kan nie, en oorgee. Teenoor die Here, Here, ek het probeer, die volk het vir 40 jaar probeer. Die Here het dit het hulle 40 jaar gevat om daar die sondetjies van te breek mee, om te bekeer van sondetjies, dat hulle kon dieper ingaan, dat hulle in die beloofde land kon ingaan. Het hulle 40 jaar gevat om in te sien, te besef en oor te gee. Besef, jy kan nie die Here dien soos jy graag wil nie. En oorgee, Here, daar's niks goeds in my nie, maar kom werk u die goedheid, kom werk u dit in my. Die Here die geleentheid te bied, sê, Here, ek smag na u. As daar vers is in die woord, wat ek vir u sal gee, oor hoe om vervul te word met die Heilige Gees, hoe? Handelinge 1 vers 4, en toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte, wat die Vader gesê het, hy vir julle gaan stuur, te gaan en te gaan wag op die belofte. Johannes het wel met water gedoop, maar nie lang na hierdie dag nie sal die Here met die Heilige Gees en met vuur doop. So wat het jy nodig om vervul te word? Besef jy kan nie, oor te gee aan die Here en te gaan wag op die Here te gaan soek, tyd te neem, hoe lang het hulle geneem, hoeveel tyd het hulle uitgekoop? Hulle het 10 dae in 'n bovertrek spandeer, voordat hulle deur gegaan het met die Here. En ons dink baie keer, Here, ek gaan nou gou 5 minute my afsonder, en in hierdie 5 minute moet ek vervul word, moet ek die hemel oopbreek, en dat God neerdaal, en my vervul, en my reinig, en my in staat stel, in hierdie 5 minute.
Dat het ons baie keer verwacht. Die Heere sê, gaan wacht op die belofte. Gaan wacht op die Heere. Verder in die vierde punt. Vir wat? Vir wat moet ik vervul worden? Ik kan ook hier zitten en zeggen: ik is oké om niet gereed te wees. Hoekom moet ik vervul worden? Vir wat? Vir wat is het doel? Is daar een doel? Of is het niet zo dat ik kan zeggen: ik is daarom vervul met die Heilige Geest. Ik is daarom nou heilig, want ik is vervul. Is dit dit? Vir watse rede moet ons vervul word met die Heilige Geest? Lukas 24 vers 49 sê Jesus, gaan waag totdat julle vervul is met kracht uit die hoogte. Want hy sê julle is krachteloos. Ook Handelinge 1 vers 8, julle sal kracht ontvang wanneer die Heilige Geest oor julle kom en dan sal julle uitgaan my getuies wees. So vir watse rede moet ons vervul word met die Heilige Geest? Zodat ons die krachteloos hoef te wees nie. Daar die wereld sal sien, maar daar is iets anders. Daar is een kracht, daar is een licht en daar die persoon wat skyn. So in die eerste plek, ons het nodig om kracht te ontvang van die Here. Een prediker sê het altijd gepreek dat de mens vervul moet wees met die Heilige Geest om te preek. Nou sê hy, hy moet vervul wees met die Heilige Geest om sy skoen vast te maak. Te besef, hy kan niks doen sonder die Here nie. Verder, een tweede gedachte, hoekom ons vervul met woord met die Heilige Geest is, sodat daar reiniging kan plaasvind. Handelinge 15 vers 9, is hulle besig om te praat oor die heidene wat gereed geword het, en hoe die Heilige Geest neergesak het, ook op hulle. Diezelfde manier soos die Heilige Geest neergesak het op die kinders van, of die Jode, so het hy ook op die heidene neergesak. En hulle vra, hoe kan dit wees, dat die Here maak nie onderskeid nie? Hy giet ook sy gees uit, om hulle te reinig. So, hoekom is, het ons nodig, om die Heilige Geest vervul te word? So dat hy ons kan reinig. Altyd gepraat van hartsreiniging. Een dieper reiniging. Een verlossing van die inwonende sonde. Dinge waarin jy nog vastgeklou het by jou redding, moet nou hier afval. Dat daar besef sal wees, Here, daar is nog sonde in my lewe. Ek denk dat soms daar is nie, maar daar is. En die Here kom en hy werk, een dieper werk, een reinigingswerk. In ons harte. En dan die derde plek, hoe komt ons vervul word met die Heilige Geest? 1 Petrus 2 vers 9. Julle is een heilige volk. Een volk as eiendom te verkry. Om wat te doen? Hoe kom wil die Heere jou vervul? Wat wil hy met jou maak? Soos ek jy vertel het een dag van die seun wat by sy girl, sy pa, sy huis kom, en hy klop aan die deur, en hy sê, meneer, ek wil graag jou dochter uitvat, en hy vraag vir hom, om wat mee te maak? Wat wil jy my dochter maak? En net so, hoekom soek jy die Heilige Geest? Om wat mee te maak? Maar jy is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom te verkry, om te verkondig die deegte van hom. So kom ons nodig om die Heilige Geest vervul te word? Om te getuig, om te verkondig. Baie keer dan sê ons, ek kan nie. Moses, ek kan nie, Here. Hoeveel van ons al vanavond sê, Here, ek kan nie. Ek kan nie voor mense gaan staan en preek nie. Weet jy, hoekom kan ons nie? Die Bybel sê, as ons vervul word met die Heilige Geest, sal hy ons in staat stel om te wees wat ons van nature nie is nie.
Denk jy Rickard kan preek? Rickard kan nie preek nie, ek ken vir Rickard. Daar is niks goeds in Rickard nie. Maar die Heilige Gees kom en hy stel in staat om van jou iets te maak wat jy nie is nie. So onthou hier die drie gedagtes. Die Heilige Gees wil jou vul sodat jy kan krag kry. Sodat jy heilig kan leef, sodat reiniging kan plaasvind. Sodat hy jou in staat kan stel. As ons gereed is en verder ons is vervul met die Heilige Gees. En God kom by jou en sê, gaan doen dit vir my. Gaan jy regtig nog steeds die vrymoedigheid het om te sê, nee Here, ek gaan nie. Nee, gaan nie. Want jy weet die Here stel in staat. Ons het nodig om vervul te word met die Heilige Gees. En dan die laaste punt, op grond waarvan wil hy ons vervul? Wat het hy gedoen sodat hy ons kan vervul met sy Heilige Gees? Hebreërs 9 vers 22. En byna alles word deur bloed gereinig. Volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. So byna alles word deur wat gereinig? Deur die bloed. Nou waar het die bloed gevloei? En vir watse rede het die bloed gevloei? Here, maar u het ons net aan die kruis gesterf vir ons sonde. Here, u het net aan die kruis gesterf vir ons genesing. Here, het u regtig aan die kruis gesterf vir ons heiligmaking en vir ons vervulling? Of is dit iets heeltemal anders? Ek lees vir die 1 Korintiërs 1 vers 30. Hy praat in die konteks van die Here Jesus en sy kruisiging. Kom, ek lees ook net voor vers 18. Vers 17 en 18 om vir julle die konteks van die teks bekend te maak. Want Christus het ons nie gestuur om te doop nie, maar om evangelie te verkondig, sodat die kruis nie verijdel mag word nie. Die kruis mag nie vergeet word nie. Die kruis mag nie een kant toe gestoot word nie. Vers 18. Want die woord van die kruis is dwaasheid vir hulle wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Dis die konteks. Hy praat van die kruis. En nou kom hy in vers 30 en hy sê, maar deur hom, deur Jesus, is julle, of deur God, is julle in Christus, wat vir ons geword het, wysheid uit God, geregtigheid, en heiligmaking, en verlossing. Wow, Here, het jy aan die kruis gesterf? Vir ons redding? Vir ons genesing? Jesaja 53 vers 3 tot 5? Vir ons heiligmaking, en ook vir ons verlossing. So, hoekom moet een mens vervul word met die Heilige Gees? Hoekom moet een mens gered word? Anders het Jesus verniet gesterf van die kruis. So, hoekom moet ons vervul word met die Heilige Gees? Anders het Jesus verniet gesterf van die kruis. Hy het aan die kruis gesterf, sodat daar vir ons oorwinning kan wees. En ons het die Here nodig dat dit in ons sal bewerk. Is ons hier waar ons vanavond sit volmaak? Nee. Dis ook ons die Here nodig het. Here, kom doen u werk in my binneste. Here, u ken my nood vanavond, u weet, ek smag na oorwinning, ek smag na 'n lewe van rus in u. Dan sê die woord van die Here, kom onder die beheer van die Heilige Gees. Mag die Here vir ons werk, mag die Here ons genade gee. Om dit te kan wees, dit wat hy van ons wil hê.
Hoekom? Want siele gaan vanavond verloren. Siele sterf vanavond. Hulle brand vanavond in die hel. Terwijl die kinders van die Here, een prediker sê, sy enigste alarm is dat, daar is geen alarm in die kerk nie. Met andere woorden, daar is nie meer, besef nie meer die nood aan vervulling met die Heilige Gees, zodat ons siele by die kruis kan uitbring nie. Ons moet vervul word met die Heilige Gees, dat hy ons in staat kan stellen om te gaan arbeid vir siele. Siele sterf in hand. En ons het die Here nodig om ons in staat te stellen. Om te kan wees wat ons nie is nie. Of jy kan vanavond hier uitgaan en sê, ek sal op my eie staat maak. Of, jy moet maar gaan breken in die binnenkamer en sê, Here, ek kan nie, maar jy kan. Kom Here en werk jy groot genade, my hart en my binnenste, vul my Here. Daar die halleluja wat ons sing, o Heilige Gees, vervul my weer. O bron van lig en liefdesgloed, sal die Heilige Gees nie maar vanaand begin by jy wat hier sit nie. En sal ons nie maar Boksburg bereik. Kom ons bid saam. Dank je, dierbare Heer Jesus, dat ons kan weet, jy wil red, jy wil genees, en jy wil vervul. En ek vraag, Heer, as daar vanavond iemand is, wat hier sit met nood in sy hart, sy of haar hart, en sê, Heer, ek het jy nodig. Heer, ek het nodig om een licht te wees vir jy. En ek is dit nie altyd nie. Heere, beginnende by myself, dat jy diepe werk in ons sal doen. Heere, dis die woord van die Heere. Dis die opdrachte van die Heere. Ek denk aan 1 Thessalonicense 5, wat sê, dis die wil van God jylle heiligmaking. En nou ook Efesiërs 5 vers 17, dat ons die volle raad van God sal verstaan, die wil van God sal inzien, dat hy wil, hy ons moet vervul word. En ek bid aan vanavond, Heere, as daar iemand is, wat in sy hart besef, hy kan nie. Vanavond sal oorgee aan die Heere. Terwyl die oë so gesluit is, glo ek in my hart moet een mens een geleentheid bied om vir iemand, om vir die Heere te wys, Heere, ek het nodig, dat jy dieper werk in my doen. Ek het nodig, Heere, dat jy my sal vervul, zodat ek een licht kan wees vir jy. Is daar so iemand wat vanavond vir die Heere wil wys? Heere, hier is ek. Steek daar die hand op en ek bid vir jy. Ek sien daar die hand. Ek sien daar die hand. Ek sien daar die hand. Ek sien daar die hande. Ek sien daar die hande. Die Heere sien ook die hande. Heere Jesus, jy sien die nood. Heere, ons begeerte is meer van jy en minder van onszelf. Heere, sal ons nie maar vanaan die tyd uitkoop, dat jy diepe werk in ons sal hê nie. Ons eie familie en vriende gaan verloren, terwyl ons met die evangelie sit. Ek vraag u, Heere Jesus, kom doen vanavond vir mense een diepe werk en vat u die eer daarvoor. Want Heere, u alleen is het waardig. Mag hulle die tyd uitkoop. Mag hulle maak soos Handeling 1 vers 4 sê. En gaan wacht op die belofte. Ook ek. Ons aanbid u, Heere. En ons weet dat wanneer jy werk doen, dit nie genoeg dan is nie. Maar dat jy daarna meer en meer en dieper werke vir ons wil doen. Vervulling met die Heilige Gees, hartsreiniging is dalk een werk, maar daarna volg baie dieper invullings met die Heilige Gees.
leer ons al meer en meer van die dierbare naam. Ons bid het in Jesus naam. Amen.